Ons maak vanmorgen klaar met my die reeks wat ek gepraat het oor, wat is my prentjie van Jesus? En as jy die reeks gemis het, dan kan jy dit maar gaan soek op YouTube. Dit is daar so, maar vanmorgen praat ons oor, wat is my prentjie van Jesus as rusgewer? Nou, ek gaan nou weer kom by die tekstvers. Ek het in die afgelope tyd agtergekom, en elke jaar sê ek het, en elke jaar raak het net vir my al hoe erger, dat mense meer bemoeid en belas word. En, as een mens kyk so na die mense se lewens, en die patroon waar volgens hulle leef, en wat gebeur met mense, wanneer dit hier na die einde van die jaar toe raak, en sien een mens, tekens van mense wat moeg is, mense wat oorlaai is, mense wat meer gestres is, mense wat meer ongeduldig is, en so kan jy aangaan en klomp goed noem. Maar in die tyd het ek ook so 'n bietjie gaan met mense gepraat en bietjie geluister wat mense sê en toe agtergekom dat wanneer mense vermoeid en belas is, dan doen hulle seker goed om die simptome daarvan te verlig. En een van die goed wat ons allemaal ken, en iets wat in hierdie geskiedenis, soos wat ek in het begin gesê het van hierdie gemeente, is die eerste keer dat ons soveel mense op een slag op vakantie is. So ons allemaal neem vakantie, wanneer ons moeg is. En as die mense praat oor vakanties, dan sal van die mense vir jou sê, maar my vakantie is om daar by die bosveld in een tentjie te wees, daar waar ek die leeuws in die agtergrond hoor met my vuurtjie, dan is ek happy. Of ander mense sal weer sê, en ek sal nou hier van daai kategorie ouens wees, wat see toe wil gaan en daar by die see wil tyd spandeer, om nou daar met die effect van die see, jy weet, op jou gemoedtoestand te hee. En dan hoor mense in die gesprek, dat mense sê, maar vakantie is vir my net iets om niks te doen nie. Nou net daar te wees en net lei te wees en te le, jy weet, en miskien TV te kyk of een boek te lees, of net tyd saam met vriende te spandeer. Maar, dan hoor mense ook van mense, wat ek al gehoor het van, wat sê, as ek op vakantie gaan, dan stuur ek my vrou vooruit op vakantie, en dan kom ek achterna. Ek weet nie wat die reëling haar by is, of die vrou nou, of wie ook al nou die meeste nek, of so ietsie, of, maar, dit werk nou vir hulle. En dan hoor mense weer, mense wat sê, nee, as ek op vakantie gaan, dan wanneer ons by die bestemming arriveer, en daar is, dan gaan ons half in so in een droomwereld, en ons verromantiseer alles. Oh, het jy dat prachtige huisie gesien? Oh, ons kan het daar koop. Kom ons gaan kyk hoeveel het kos. Nie dat hulle het kan bekostig, maar net om in die atmosfeer in te kom. En dan hoor mense, nadat die vakantie verby is, dat van die mense maar net weer in die routine ingaan, en weer maar moeg is, en net weer maar oorlaai is. En dat hoor mense van mense, wat as eigenlijk meer moeg is, na die vakantie, as gevolg van al die familie, en al die goed, wat by hulle afpak, en is hulle van daai. Maar, het ons regtig by die rus dan uitgekom? Jy sien, die probleem is, ons allemaal dra een type van een juk. Romeine 12 kom so mooi en hy verduidelik, so hy sê in die Engels, dat die wereld ons so half in een mold in sit. Jy weet, die wereld kom en hy pres ons in een mold,
van wat hulle dink, wat die wereld dink, ons moet wees. En soos wat ons spartel, want baie keer wil ons nie in hierdie vorm van die wereld wees nie, ons wil nie ingedruk word om so in een routine en in een maatstaf te wil wees nie, maar as gevolg van die samenloop van die omgeving en as gevolg van die samenloop van waarin ek groot word en as gevolg van die samenloop van hoe dinge gebeur in my lewe en rondom my, word ek automaties baie keer in hierdie mold, in gepres. En of jy daarvan hou of nie, jy word sommer partykie in getrap waarin, want dit is die manier wat daar is. En dit is baie keer wat ons so moeg maak, want ons word die hele tyd in gepres, in een richting en in een manier van, en van hoe ek moet lyk, van hoe ek moet wees, en hoe ek moet optree, en hoe ek moet praat, en hoe ek moet werk. En dan kom ek achter, dat hierdie vorm waar ek met partykie so ongemaklik is, een juk is, wat ek moet dra. Julle weet wat is een juk, nee? Een juk is een ding, daai wat jy daai in die restaurante, daai boere restaurante inloop, en daar is daar so oud ding, daar so. Een juk was nie een ding wat net mooi was vir die muur nie, een juk was een ding wat op een os gesit is, om hom, het is in te span, om in een sekere richting in te beweeg. Jy het die toukies vasthou, hierdie dinge toe jy op sy nek hang, en dan stuur jy hom in hierdie richting. En so kom die wereld, en hy sit een heek op ons, wat ons moet dra, om in ons word gestuur, onwillekeurig en willekeurig, in een richting in. En dan wonder ons partykie, hoekom is ons so moeg, want baie keer, en baie keer, is het as gevolg van, so samenloop, want jy weet, ons allemaal moet op een sekere manier oorleef, in vandagse tyd, en dan kom ons achter, dat die pas, van oorleving, al hoe vinniger raak, en omdat het so vinniger raak, en ek dan moet by aanpas, om ook te oorleef, put het my uit, nie net fysisk nie, maar emotioneel, word ek soveel uitgeput, want die wereld, die samenleving, die druk my vir oorleving, en dan kom ons allemaal op een plek, waar ons wil op rus wees, ons wil graag op een plek wees, waar ek net kan sê, oh, ek al awesome, ek het vryheid, jy weet, een van die mees woorde wat die afgelope tyd voorkom in mense se woordeskat, is ek soek vryheid. Ek soek meer vryheid. Ek soek meer beweegruimte in my lewe. Wat is so baie van ons kom op plekke waar ons nie meer kan wees, wie ons wil graag wees, waar ons nie meer ons drome kan uitleef nie, as gevolg van die juk, nie my juk nie, maar die juk van die wereld, wat ons so zwaar opdra. En nou kom nooit Jesus ons uit om te sê, dat ek julle rusgewer wil wees. En hy doen het so op so'n mooie manier, om vir ons te sê, en kom ons gaan eers na die tekst toe, in Matteus 11 vers 28 en 30, wat hy sê, kom na my toe, jy wat moeg en oorlaai is, kom, hy nooi vir my en vir jou, vir môre om te sê, kom ek nooi jou, as jy jouself kan identificeer, met hierdie persoon wat hierdie swaar laste in jou lewe dra, dat jy sê, dat jy 'n permanente vakansie wil wees, ek nooi jou. Hy sê ek, neem die juk, hy kom ook met die juk. Hy sê, neem hierdie juk op jou, want dit is nie swaar en lastig nie. En dat is iets wat ek baie interessant sê daar so is, kom leer van my. Kom leer van my om wat te doen, om in die rus te gaan. Nou, as jy gaan na Genesis 2 vers 2,
Dan sê Genesis 2 vers 2, dat het God het gewerk, een dag, twee dag, drie dag, vier dag, vijf, dag zes, dag zeven, het hy gerus. En als jy achter sal kom, dat hierdie rus van God het nog nooit tot een einde gekom nie. Want hy skep nie elke keer oor nie. Dat God nog steeds in die rus is, maar iets wat ons verstaan is, dat Godse rus is nie, beteken nie om niks te doen nie. Want God sit nie net stil vandag nie. Maar om in Godse rus te gaan, is om in Godse harmonie en ritme in te kom, zodat jij wat ook al jy doen, in die wereld, dat jij niet in die juk van die wereld is nie, maar in die juk van God is. En wanneer jy in die juk van God is, en in die harmonie van God is, kom jy in die ritme, zodat wanneer jy in een werk situasie kom, en wanneer jy in een bezig situasie kom, dat het jou niet zal oorlaai en uitput nie. Want die rus van God is beteken om jou te laat kom, om in Christus te wees. Om in hom te wees, zodat jij in hom sy rus wat hy reeds het, kan ervaar. En dit is wat Paulus wil kom, en hy sê in Filippense, hy sê, wanneer jy kom, dan moet jy jezelf verblij, want jou verblijdskap is nie in die dinge wat rondom jou is, en dit wat met jou gebeur nie, maar jou blijdskap is in die Here, want jy is in sy rus. So ek wil vanmorgen vir jou uitnooi, as jy vanmorgen sit, en jy is moeg, jy is oorlaai, jy kan nie meer nie, jy weet nie meer hoe om in die ritme aan te gaan nie, want elke jaar, sê ek, dis nou die ergste, maar elke jaar kom ek al hoe achter, dat die druk en alles al hoe meer op die mense kom. Maar elke jaar kom God en sê, maar soos wat het aangaan, kom rus, kom belê jouself in my, kom gee jouself oor, zodat hy vir jou kan oorneem. Maar hierdie rus is nie net 'n quick vinnige ding wat kom nie. Dit is 'n proses, 'n leerproses om in God in te kom. Het vat tyd om saam met hom te leer om in hierdie rus van hom in te kom, om in hom te lewe en te laat leef. So ek wil vanmorgen vir jou uitnooi, te sê, jy is moeg vanmorgen, jy is dalk in een mold ingeprys, maar God nooi jou, om in sy vorm en manier te kom rus. Ek wil jou uitnooi vanmorgen, as jy daai een is, wat sê ek is moeg, ek is oorlaai, om vanmorgen net te kom en na God toe te kom en te sê, Here, ek kom vanmorgen, sodat U vir my leer om in U rus in te gaan. Here, vanmorgen is ons hier so, want dalk is daar soveel van ons wat moeg oorlaai is. Ja, daar is dalk soveel van ons wat emotionele ontlading moet hê, want ons is so opgetens in ons selfs in ons emosie, as gevolg van, omdat ons in 'n sekere rigting gedruk word, wat ons nie altyd wil nie. Wil ek kom bid, Heer, dat U sal vir ons leer en kom wys wat U rus is. Heer, dat U sal kom en vir ons die rusgewe, die ware rusgewe sal wees, zodat ons die regte prentjie sal hê van wat ware rus is, en nie net 'n tydelike vakansie is nie. Maar ja, dat ons werkelijk waar uitgerus sal word, ons hele lewe in U. Wil ek vir elkeen bid vanoggend, dat U vir hulle hierdie rus sal gee. Heer, ek wil bid ook, dat ons hele gedagtes, ons hele fokus, so ingestel sal wees,
zodat ons in die harmonie van God zal inkom. En ek sê vir jy baie, baie dankie, dat ons in jy kan wees. Dit bid ek in Jesus naam. Amen.